Goeienaand julle en welkom by ons Paasnagmaal. Ek seker dat julle nog vir baie lank van nou af gaan onthou dat julle tydens die inperking in 2020 Paasfees by die huis gevier het. En dis nie 'n voorreg dat ons dit nog saam kan doen nie. Nou, ek weet nie van julle nie, maar ek het verseker in die laaste week baie meer tyd op my selfoon, my iPad en my rekenaar spandeer, omdat alles wat ons nou moet doen so oor die netwerk, oor die sosiale media moet gebeur. En dit is nogals interessant dat my iPhone selfs vir my gestuur het dat ek meer screen time die laaste week gehad het as voorheen. En dit is definitief ook nie net omdat ek baie fliks is en hard werk en klomp vergaderings op Zoom en Skype en WhatsApp calls doen nie, maar omdat 'n mens ook in hierdie tyd regtig baie dinge op mense foon ontvang. Ek weet nie van julle nie, maar dit is vir my 'n uitdaging. Ek moet omtrent elke dag 'n bietjie tyd afstaan om by my sosiale media uit te kom, om al die boodskappe te lees, al die video's te kyk. Nou, dis goed en is sleg. Ek dink dit is goed want ons word in hierdie tyd bemoedig deur baie positiewe boodskappe. Ons praat mekaar moed in en so hou ons dan ten minste nog kontak met die buitewêreld en met mekaar. Maar ek dink dit kan ook baie negatief wees. Ons het in hierdie tyd elkeen dalk 'n paar snaakse boodskappe ontvang. Boodskappe oor die eindtye, boodskappe oor die 5G, ek weet nie idee wat dit eers beteken nie, maar hoe sleg dit is en al hierdie konspirasieteorieë wat rondom dit ontstaan. So dit maak ook en skep ook onsekerheid by ons. En dan leer ons dalk ook in hierdie tyd die gawe aan om te kan onderskei. Te kan onderskei tussen wat positief en opbouend en goed vir ons is om in te neem. En om dalk te kies om 'n paar van daai video's toe te maak en dit nie verder te kyk nie. En so ook nie toe te laat dat hierdie negatiewe gedagtes en hierdie vrees en hierdie angs in ons broei nie. So het ek ook 'n boodskap ontvang, dalk julle ook, waar 'n Joodse rabbi praat. En dis 'n baie goeie boodskap waar hy sê eintlik is die koronavirus en wat wêreldwyd gebeur 'n goeie ding. Want ons kry die geleentheid om ons hele lewe te herdefinieer. Is dit nie waar nie? Is dit nie met hierdie stilstaan en alles wat amper vries, wat ons mooi kyk na waarmee ons elkeen besig is nie? Ons kry die geleentheid om tyd saam met familie te spandeer wat ons baie lanklaas kon doen in hierdie vinnige pas waarmee ons lewe. Ons kry die geleentheid om vooruit te droom, die toekoms te beplan, mooi te dink wat vir ons belangrik is en waaraan ons tyd wil spandeer. Want nou word ons so gelimit op dit wat ons wel tyd aan kan spandeer. En dit maak dat ons elkeen eintlik ons tyd beter benut. So herdefinieer ons ook kerk wees. Soos julle weet, ons is nie nou in die kerk nie. Ons hoor nie die orgelmusiek by die deur nie. Met 'n Paasnagmaal waar 'n somber atmosfeer geskep word nie. Maar eerder sit julle daar by die huis aan tafel met julle gesinne. Kry julle die geleentheid om saam te eet vanaand. Om dalk Paasfees te hou soos wat dit dalk oorspronklik bedoel is. Nou, ons herdefinieer dan ook kerk wees want ons besef die kerk is nie 'n gebou nie. Die kerk is nie 'n dominee nie, die kerk is nie die kerkraad nie. Die kerk is ek en jy waar ons besig is om die Here te dien. En mag julle dan vanaand die Here se teenwoordigheid ervaar daar waar julle as gesin of familie by mekaar kom. Voor ons dan verder aangaan, gaan ons 'n bietjie saam sing, 'n paar liedere en ons hoop dat julle almal by die huis sommer ook lekker kan saam sing. Die woorde sal op die bord verskyn. Oh,
dan als jullie hier nou vandaag naar jullie boodschap kijken, is dit een positieve boodschap? Is dit een boodschap van hoop en een boodschap wat jullie inspireert? Eerder als dit wat jullie dalk ook wel afzet of wegschuif. Nou, Paasfees is dalk die grootste boodschap van hoop wat ons ooit kan ontvangen. Jezus heeft opgestaan en die graf is leeg en hij heeft voor ons zondes aan die kruis gesterf. En dit is dan met Paasfees wat ons als christenen kan feest vier, omdat ons weet wie ons in Jezus is en dat ons verlossing deur hom ontvang het. Voor ons dan naar die tekstgedeeltes begin kyk, kom ons bid net saam en ons vraag vir die Here om bij ons te wees. Almagtige Here, baie dankie dat ons die geleentheid het as huisgesin om rondom die paasmaal tafel by mekaar te kom. Here, dankie vir Paasfees en Here, dankie vir u seun. Jezus, baie dankie vir die groot opoffering dat u vir ons verlossing aan die kruis bewerkstellig het. Gaan asseblief saam met ons dan ook deur hierdie paasnagmaal. Wees u teenwoordig. Wees u die brood en die wijn. En kom leer ons wat Paasfees beteken. Ons is so lief vir u. Amen. Nou, as ons kyk na waar Paasfees vandaan kom, kan ons nie anders as om te begin by Jesus self nie. Ons weet dat Jesus in sy lewe op aarde klomp keer saam met sy disippels geëet het. Maar dan net so voor sy dood het 'n besonderse maaltyd plaasgevind. En ons noem dit dan ook die laaste maaltyd wat Jesus saam met sy disippels gehad het. Nou julle sal hier agter my al raak gesien het 'n afdruk van 'n baie bekende skildery oor die laaste maaltyd. En so het ons allemaal ook ons vooropgestelde idees oor hierdie aand en wat alles hier rondom die tafel gebeur het. Maar het is wonderlik dat ons na ons woord, na die woord van die Here, na ons Bybel toe kan draai en daar kan gaan lees wat alles rondom die paasmaal tafel gebeur het. Nou, as ons kyk na Markus 14, dan sien ons Jesus het sy disippels eintlik vooruitgestuur. Hy het hulle opdrag gegee om die paasmaal tafel te gaan voorberei. En in hierdie gedeelte sien ons in vers 12 dat daar gepraat word van die eerste dag van die fees van die ongesierde brood. En daar word ook dan later oor die paasmaaltyd gepraat. As ons dit dan raak sien, dan besef ons Paasfees is nie eers het nie eers bestaan toe Jesus gekom het nie en toe Jesus hierdie maaltyd met sy disippels gehad het nie, maar dit is iets wat hulle al vooraf gevier het. Die Pasga is die oorsprong. Die fees rondom die Pasga is die oorsprong van wat Jesus met sy disippels doen. En dit was dan tyd vir die Pasga fees gewees. En dit is hoekom hulle dan vir Jesus vra, waar gaan ons Paasfees vier? En hy dan vir hulle sê, gaan berei vir ons die paasmaal tafel voor. Nou in Exodus 12 lees ons van die instelling van Paasfees. En ons lees dat die Here aan Moses en aan Aaron opdrag gegee het om hierdie fees in te stel. Dit het gebeur net nadat Moses 'n hele paar keer by die farao was, waarna dat hy gepleit het, die farao moet asseblief die Israeliete laat gaan en die farao geweier het. En 9 plaag het hulle getref. En dan net so voor die 10de plaag, die heel ergste plaag, dan roep God vir Moses en Aaron en hy gee aan hulle opdrag om die Paasfees in te stel. Nou, wat sluit dit in? Wat moes hier gebeur? Wat moes rondom hierdie ete gebeur? Elke huisgesin moes vir hom 'n lam kry. En hierdie lam moes dan geslag en geëet geword het. Ons lees so mooi in vers 7 dat hulle dan hierdie bloed van die lam aan die sykante en bokant van die deurkosyn van elke huis waar die lam gaan eet het, moes smeer. Elke Israelitiese huisgesin. Hulle moes dan die vleis opeet, saam met ongesierde brood en bitter kruie. En toe, daar dieselfde nag, toe tref die 10de plaag, die Egiptenare, en die eersteling van elke huis sterf. Maar die lam se bloed wat geoffer is, dit het die Israeliete beskerm en hulle is gespaar. Dan lees ons verder in Exodus 12 vers 14. Hierdie dag moet vir julle 'n gedenkdag wees. Julle moet dit as 'n fees tot eer van die Here vier.
Vir julle nageslag moet dit 'n vaste instelling wees wat hulle moet vier. Nou, so is dit gevier deur die eeue tot en met die tyd van Jesus. Ons lees dan eintlik selfs in die vroeë kerk dat Paasfees as 'n fees, as 'n ete gevier is. En ons lees dat die vroeë Christene aangehou het om nagmaal te hou, maar dat hulle aan hulle nagmaal nuwe betekenis gegee het. Die betekenis wat Jesus kom gee het toe hy rondom die tafel saam met die disippels gesit het. Nou hulle vier dan met nagmaal Jesus se kruisiging en sy opstanding. En hulle vier nagmaal so tot en met die 4de eeu na Christus. En dit is toe wat hierdie gebruik, hierdie instelling verander van 'n fees vier en 'n sit om tafel na die gebruik soos ons dit vandag in die kerk ken. Cas Wepener skryf in sy boek Aan tafel met Jesus dat die oorgang vanaf 'n volle maaltyd na slegs 'n onderdeel daarvan, na die klein stukkie brood en die kelkie met die wyn in, eers heelwat later plaasgevind het. Nou volgens Michael Welker was dit 'n verstaanbare ontwikkeling van die nagmaal, bloot uit 'n praktiese oogpunt uit, dat dit nie meer sin gemaak het om so baie mense om tafels te laat sit en eet nie, maar dat dit eerder in die erediens ingeïnkorporeer is en dat nagmaal van toe af so sommer binne in die diens gevier is. En vandag, reg oor die wêreld, hoe word Paasfees dan nou gevier? Die hartseer ding is dat al hoe minder mense Paasfees regtig in kerkgeboue vier. Al hoe minder mense rondom Paasnaweek kerk toe gaan en van dit 'n Christusfees maak. Maar dat ons baie skuldig daaraan is dat ons hierdie tyd uitkoop vir dinge wat ook belangrik is, vir vakansies, vir lang naweke, vir wegbreek. En dat ons nie dit wendag by die kerkgebou uitkom nie. Maar daar staan ook troos daarin dat dit nie by die kerkgebou gaan nie, soos ons al vroeër gesê het, maar dat die hart van Paasfees, die bedoeling van Paasfees was om hierdie simbole te vier wat Jesus aan ons kom oordra het. En so saam met die paaseiers en die paashaas en die skattejag en so saam met die wegkom in die see en al die lekker dinge waarmee ons Paasfees assosieer, kan ons tog stil staan en kyk na die kruis. Kan ons tog 'n oomblik neem, veral nou met hierdie inperking, om as gesin rondom die tafel te kom sit en Paasnagmaal te vier, soos wat dit eens in die ou tyd saam gevier is. As ons dan 'n bietjie verder aanlees, dan sien ons in Markus 12 vanaf vers 22 tot 25 dat die instelling van die nagmaal gebeur het. En dan hier het Jesus vir ons kom wys wat die tekens van nagmaal vir ons nou moet beteken. Nou, omdat ons nou weet dat hulle voorheen Paasfees gevier het, hierdie tekens geken het, omdat hulle Pasga gevier het, het Jesus dan eintlik gekom en hierdie tekens kom herdefinieer. Net soos wat ons onsself nou vind in 'n stadium waar ons dinge herdefinieer. Kom Jesus daai aand rondom die nagmaaltafel en hy kom vertel vir die disippels wat hierdie simbole van nou af sal beteken. En ons lees dit saam vanaf vers 22. Terwyl hulle eet, het Jesus brood geneem en die seën gevra. Daarna het hy dit gebreek en vir hulle gegee met die woorde: "Neem dit, dit is my liggaam." Vers 23, toe neem hy 'n beker en nadat hy die dankgebed uitgespreek het, gee hy dit vir hulle en hulle het almal daaruit gedrink. Hy sê vir hulle: "Dit is my bloed, die bloed waardeur die verbond beseël word en wat vir baie mense vergiet word. Dit verseker ek julle, ek sal nie weer wyn drink nie, tot op daardie dag wanneer ek die nuwe wyn in die koninkryk van God sal drink." Nou, ons het vroeër gesê dat as gevolg van hierdie inperking en hierdie tyd wat ons by die huis spandeer, ons amper gedwing is om 'n klomp goed in ons lewens te herdefinieer. En is dit nie dalk ook waar met die nagmaaltekens nie? Is dit dalk nie ook vir my en jou tyd om weer te kyk na die betekenis en die doel van Paasfees nie?
Moet ek en jy nie dan ook vanaand waar ons rondom ons huisgesin later die tekens met mekaar gaan deel. Moet ons nie weer op nuut besef dat hierdie nuut is nie. Dat Jesus kom nuut maak het nie. En dat hy deur hierdie tekens vir ons wil sê. Verlossing is deur hom alleen. Ons is een met die Vader. Ons is een met God oor hierdie wat Jesus vir ons bewerkstellig het. Hy kom gee dan hierdie simbole aan sy disippels net voor sy kruisiging. Iets vir hulle om aan vas te hou. Iets vir hulle om te onthou wanneer hulle moed wil opgee en wanneer dinge nie lekker is nie. En dan met hierdie simbole kan hulle terugkyk en kan hulle weet die prys is reeds betaal. Jesus het alreeds vir hulle foute en hulle tekortkominge en hulle vrees en hulle onsekerheid aan die kruis gesterf. Hy kom en hy kom maak nuut. Hy kom gee vir ons elkeen nuwe wyn om van te drink, sodat ons deel kan wees van die nuwe koninkryk van God. So mag julle dan ook rondom die paasnaaltafel vanaand onthou. Onthou wat die nagmaal beteken. Onthou wie Jesus was, dat hy, net soos God, oor elke individu bekommerd is, dat hy aan elkeen se behoeftes wil voorsien, en dat hy dan ook vir ons hierdie simbole gee, want hy weet, daar gaan tye kom wanneer ons onseker is en wanneer ons vergeet, en dan kan ons hieraan vashou. Geniet dan nou nagmaal vanaand rondom julle toewydingstafel. Geniet dit saam met jou huisgesin. Ek weet nie of het jy al ooit nagmaal op hierdie intieme manier ervaar of beleef nie. En weet dat Jesus se bloed vir jou gevloei het. Dat Jesus se liggaam vir jou gebreek het. Mag die Here hierdie tekens vir jou kom herdefinieer vanaand. Voor ons dan nou by die nagmaaltafel aansluit, kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons so 'n bietjie kan terugkyk na wat die nagmaal oor al die eeue beteken het. En dan Here, dankie vir die spesiale geleentheid met inperking 2020, dat ons weer die nagmaal kan herdefinieer. Here, dat ons as gesinne, as families, rondom die paastafel kan saamsit. Here, dat ons hier u tekens kan gebruik, dat ons kan onthou, u liggaam het gebreek, u bloed het gevloei, sodat verlossing vir ons kan wees. Here, dankie dat u die antwoord is. Here, help ons om te onthou wanneer ons twyfel en wanneer ons bang is. Here, u is die antwoord. U is die een wat aan die kruis gesterf het. Dankie Here dat ons ook gevul kan word met u teenwoordigheid wanneer ons hierdie tekens gebruik. En dat ons dan Here anders dan van die nagmaaltafel af sal wegloop as toe ons daarby aangesluit het. Dit is ons verwagting Here. En ons kom met 'n hart vol hoop na u toe. Wees u by ons. Amen. Ons sing dan 'n lied saam, 'n bekende nagmaalslied, terwyl julle almal 'n geleentheid kry om julle nagmaaltafel voor te berei. En dan daarna sluit ons by Dominee Niels aan met die bediening van die nagmaal. Baie dankie. Ag, dis my lekker om saam met julle aan te sit daar by julle nagmaalstafel. En ek nooi julle ook om saam met my aan te sit hier by my nagmaalstafel. Ek vertrou dat julle tekens reg het, die
brood. Ek hoop julle kon die resep reg kry vir die ongesuurde brood en dat julle iewers te kon wyn kry wat nie te lekker is nie. Want dit is 'n baie belangrike simbool in vanaand se nagmaal. Vertrou dat jy almal gereed is vir hierdie nagmaal en gemaklik is. En kom ons bly sommer net so sit en dan bid ons saam. Heer en onze Vader, baie dankie. Dankie dat ons die kinders kan wees en dat ons as familie vanavond by mekaar kan kom. Alles ons ver van mekaar of in verskillende huise, is ons deur die bloed van ons Here Jesus Christus, is ons een. En is ons verbind aan mekaar. En dankie dat ons so saam as gemeente, as die kinders, kan nagmaal vier vanavond. Here, wil jy gee dat die Heilige Gees so in ons sal werk, dat u goddelike doel met ons elkeen sal bereik deur hierdie nagmaal. Ja, kom Heilige Gees en bewerk die wonder van Godse genade in elkeen van ons. En kom ons bid dit allemaal so saam in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. En kom ons sê allemaal Amen. Ek weet nie of julle kan onthou nie, maar ek is al so lank in die gemeente. Ek het so 94 hier geland. En ek het 'n toer gereël na Israel toe. En dit was of daar die jaar of dalk so in 95. Ons was vermoedelik so 28 van die gemeente wat saamgemaak het en dit gaan ervaar het. En ek wil vir julle sê dat daai toer deur Israel het regtig vir my in my hart gegryp. En het my emosioneel en geestelik regtig geruk eintlik. Soveel so dat ons die aand die nagmaal bedien aan mekaar en ek aan die gemeente hulle wat daar was bedien daar in die tyd van Getsemane, het ek soveel emosie beleef en het dit my so geraak dat tot vandag toe nog is dit nie maklik om die nagmaal te gebruik nie, want ons het daar geloop waar Jesus geloop het, ons het gesien waar hy gevange geneem is en waar hy in die donker sel die nag daar onder Kajafas se huis aangehou was, hoe hy gemartel was daar in die straat, in die publiek voor almal met 'n sweep met eisters en glas en stukkies draad en in sy liggaam geskeur het, en hoe hy so bebloed in die straat van Jerusalem afgestap het. Daai straat het nou die naam gekry van die Via Dolorosa, die weg van smart en pyn. Daar waar Jesus gestruikel het onder die gewig van die kruis en Simon van Sirene uit die skare uit gedwing is om die kruis te neem. Daar is so 'n plaaikie aangebring van hier het Jesus gestruikel en Simon van Sirene die kruis van Jesus begin dra. Daar waar ons byna die weergalming van die hamerslag daar op Golgotha berg kon hoor en kon hoor hoe Jesus uitroep, my God, waarom het u my verlaat? Sodat ek en jy nooit deur God verlate sal wees of sal voel nie. Nou al hierdie dinge het afgespeel na donderdag aand waar Jesus sy disippels by mekaar gekry het in 'n boevertrek en daar eintlik die Pasga gevier het. Dis vanaand so 1990 jaar terug het Jesus op daardie donderdag aand brood gebreek en vir elkeen gegee en gesê dit is my liggaam en dit is vir julle tot versoening van al julle sondes. En toe Jesus by die beker van danksegging kom, het hy gesê, dit is my bloed, en dit is vir julle tot 'n volkome versoening van al julle sondes. En ek glo nie hulle besef wat daardie aand gebeur het. Maar ons vanaand, 1990 jaar later, ons weet wie hierdie Jesus was wat gevange geneem is daar in die tuin van Getsemane, wat in die donker sel vasgemaak was daar onder Kajafas se huis, wat gegeesel was, wat bebloed die kruis gedra het, wat uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat? Ons weet dat was Here Jesus Christus wat vir my en vir jou kom betaal het. Ons besef vanaand die hoekom van daardie donderdag aand se nagmaal. Ons besef die koste
vandaar die aanse nagmaal, want is my en jou sonde, my en jou sonde rekening, wat vereffen moes word met lichaam en met bloed. En daarom is vanavond een somber nagmaal, met een donker kleed en met dalk harde broe, bitter brood en wijn wat nie soet is nie. En dis, die nagmaal is vanavond een herinneringsmaaltijd. Een herinneringsmaaltijd om vir my en vir jou te kom sê, maar jy is kind van God. Maar het het geword deur die bloed en die lichaam van ons Here Jesus Christus. Dit het sy bloed gekos en sy lichaam gekos. Die brood is een symbool van Jesus' lichaam wat gebreek is vir my en vir jou. En die wijn is een symbool van sy bloed wat vergiet is vir my en vir jou. Die brood wil kom uitroep na my en jou om ons te herinner dat Jesus se lichaam gebreek is vir my en vir jou, sodat ons honger na God en ons verlangen na God gestil kan word. En die bloed is die teken dat ons dors en ons verlangen na God gestil word deur die bloed wat vir my en vir jou gevloei het. Wil jy nie as familiehoof of jy wat vanavond dalk alleen is, dan die tekens neem en dit met mekaar deel. Neem hierdie stukkie brood, neem dit en eet dit en herinner jouself dat dit Jesus' lichaam is wat soos 'n koringkorrel in die grond geval het en moes sterf sodat ek en jy nooit weer sal honger hê naar die teenwoordigheid van God, die dat ons volkome versoening vir ons sonde kan kry en verenig kan word met ons Vader. Neem dan hierdie stukkie brood en onthou en dink daaraan hoe dier ek en jy geword is. Vader, baie dankie. Dankie dat daar vir ons brood van die lewe gebreek is op Golgotha berg. Dat Jesus se liggaam vir ons voedsel van die ewige en vir die ewige lewe geword het. Sodat ons nooit meer hoef te verlang of honger te hê na die teenwoordigheid. Dat ons volkome gereinig kan word en met u versoen kan word. Dank Heere Jesus vir u liggaam, wat vir elkeen van ons gebreek is. Amen. Na die brood het Jesus die dankseggingsbeker gevat en gegee en die Heere wil vanavond vir my en jou kom herinner deur hierdie symbool van die wijn, dat Jesus bloed uit hom uitgepars is, soos in 'n parskuip druiwe gepars word, en dat dit vir ons drank van die ewige lewe geword het, sodat ons nooit weer hoef dors te hê en te verlang na God se teenwoordigheid nie, maar dat ons volkome met hom verenig en versoen kan lewe. Ja, neem dit en drink dit en glo dat sy bloed gevloei het vir my en vir jou, volkom en versoening van ons. Heere en Hemelse Vader, baie dankie vir die teken van die wijn. Bloed wat vir ons gevloei het.
Dank je dat ons nooit weer hoef te verlang naar die teenwoordigheid, die, o Vader, dat ons nooit meer het dorst sal hê om by u te wees nie, want Jesus se bloed het gevloei, sodat ons met u versoen kan word volkome, en dat ons vir ewig by u kan wees en u by ons. Wil u, Heilige Gees, kom en hier die wonderwerk van ons kunskap, van ons verlossing, van ons versoening, maar kom, o Heilige Gees, en bewerk dit in elkeen van ons, en help ons om een leven van dankbaarheid te gaan leven, duur gekoop, maar Godse kinders. Dankie, Heere, vir die teken van die nagmaal, en dankie vir die donderdag aan, 1990 jaar later, wat ons dit kan herdenk. Ons ontbid u as die levende en die ewige God. Kom ons sê allemaal, amen. Ons gaan saam met ons sanggroep een prachtige lied sing. Dit is regtig vir my baie kostbaar en mooi. Die lied se naam is Jesus, o dink aan my. Weet u, Jesus die brood gebreek het en die wijn geskink het, toe hy sy lichaam laat breek het en sy bloed laat vloei het, het hy aan my en jou gedink. Kom ons sing hierdie wonderlike lied en saam met ons sanggroep. Maar sê vir hulle baie dankie vir dat hulle vir ons voorgaan. Geloof in hierdie wonderlijke God, wat hierdie dierprys vir my en jou kon betaal het, en kom ons doen dit in die woorde van die apostoliese geloofsbelijdenis, en kom ons doen dit hardop as jy kan. Ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van die hemel en die aarde, en ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, wat gekruisig is, en gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, maar wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het, en sit aan die rechterhand van God, onze Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat sterwe. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Dankie dat ons so kon saam wees om die tafel wat vir ons voorberei is met die liggaam en die bloed van ons Here Jesus Christus. Ek wil graag die seën van ons Here oor julle lewe uitspreek en oor myne, dat as die Seun van die Here sal ontvang, weet, verhef julle harte, tel julle harte op na die Here toe, en kyk op, en sien weer die kruis op Golgotha raak, sien weer die liggaam wat gebreek is vir my en jou, die bloed wat gevloei is, hoor weer die 39 aloe wat hy moes verduur met daai sweep met al die glas en die yster in, hoor weer hoe hy struikel, en Simon van Sirene sy kruis kom neem, hoor weer die houwe weer galm daar tegen Golgotha berg, en hoor hom weer sê, my God, waarom het u my verlaat, so dat ek en jy nooit van God verlate sal wees. Heer, ek ons sê vandag vir my en vir jou, dat die
Genade van ons Here Jesus Christus is vir my en jou genoeg. Die liefde van God onze Vader sal nooit verander. Al verander alles, sal sy liefde vir my en jou nooit verander. En die kracht van die Heilige Gees sal my en jou vul met moed om vast te hou en te glo dat daar vir ons betaal is, dat ons vry is. Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, and Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus.